Goeienaand almal en baie welkom ook hier by ons ontmoeting met die Here vanaand. Mag dit vir elkeen van ons 'n opbouende belewenis so saam wees. Hier is net so 'n paar afkondigings. So ek dink die Juventus afkondigings gaan na die diens gebeur. Jacques gaan nou kom en ook so 'n paar goed sê van my kant af net. Ons het nie kopskuif môre aand nie. Ek het ongelukkige ander verpligting waar ek by 'n transmission moet gaan klas gee. O, okay, iets oor die kollekte ook. So hier is duidelik nog afkondigings waarvan ek nie weet nie. So die kollekte is vir die uitreikfonds en daar staan nou net 'n lys van al die uitreike wat Brooklyn gemeente ondersteun, Hannes Pieters in Swaziland, Amos in Kenia en dan behoeftige predikante in Noordoos Mosambiek. En dan ook, ja, onthou as jy die klankoordenkings wil hê, kan jy dit op die WhatsApp groep kry vir die klankoordenkings. Ek neem aan die skakel daarvan word gereeld ook versprei, so jy kan gerus net daai skakel ook volg. Geen kopskuif nie, dis wat ek nou gesê het. Dan staan Agape vergadering, dit is dan môre aand 6:00, ek weet nie waar dit is nie. So Bybelstudie dinsdagoggend 10:00 en dinsdag aand 7:00 en dan Ratio Christi gaan ook weer voort woensdag aand. Ons gaan die tema van postmodernisme behandel, wat elke Christen van dit moet weet. Dit is regtig 'n wêreldbeskouing wat soveel invloed het in ons tyd en ek dink ons moet kennis neem daarvan en weet wat dit behels. Okay, dit is regtig. Okay, nog Raja kan gou opkom en ook 'n paar goed sê. Hallo julle. Ja, so die dopperspele, dit is soos 'n groot dag van boeresport basies. Dis wat dit is hierdie Saterdag. Nou, ons moet 'n span inskryf en ons kort 20 mense en ek dink ons het een op die stadium. So, asseblief as julle wil dopperspele doen, kontak vir Sunly. Ons moet dit so gou as moontlik 'n span bymekaar kry. Dis hierdie Saterdag, dis regtig 'n lekker dag. Dis 'n hele rondom talie ding. Daar's dink 16 verskillende sporte, al die tipiese dopper, ag hoor my dopper, dopperspele seker maar 'n boeresport tipe goeie soos daar's pleinbal, daar's volleybal, daar's vingerbord, darts, tafeltennis, enige ding wat jy aan kan dink. So asseblief, as jy dit wil gaan doen, gee ons net jou naam. Ons sal die vervoerreëlings tref en ons sal al die goeders met julle reël. Dis redelik die hele dag van vroegie oggend tot laat middag Saterdag. Maar asseblief, julle studente, ons het julle nodig vir darts. Ek weet julle speel darts in die koshuis en in die kroeg. So kom doen dit asseblief. Skryf in. Dopperspele, doen dit. En dan die volgende ding, ek weet nie of daar skuifie 'n laerskool katkesasie aksie, maar ek weet nie of julle dit wil bywoon nie. Julle is welkom as julle wil. Julle mag, die studente mag nie daar wees nie. Sorry. En verjaarsdag, een keer 'n kwartaal het ons 'n tee wat ons eetgoed bring vir almal wat verjaar in daardie kwartaal. Hierdie kwartaalsin is dan 15 Mei. Hierdie is ook waar ek wil praat. So, ons het dit nou al 'n paar keer afgekondig, Journey. Nou, Journey, julle het dit ook al gehoor, hier is 'n klomp van julle wat hier so sit, wat al deur 'n Journey program is. Nou, 'n volle Journey program loop eintlik oor 22 weke. Wat ons hierdie jaar gaan doen, is ons doen 'n Journey 101, wat net 2 naweke is. Daai 2 naweke in Mei, is die Vrydag aand en die Saterdag. Nou, ek wil regtig julle aanmoedig. As jy al ooit op 'n plek was, wat jy gevoel het, maar jy ken die Here, jy hoor van hom in die kerk, maar jy beleef hom nie regtig nie. Jy weet nie hoe dit voel om regtig in 'n intieme verhouding met die Here te leef nie. Of as jy op 'n plek was wat jy gevoel het, maar jy bid en jou gebede gaan net in die dak vas, maar tog glo jy in die Here. Of as daar goeders is wat jy worstel in jou lewe, jy worstel dalk met pornografie of met verhoudingsprobleme met jou ouers, met vriende, jy sukkel dalk met selfde geslag aantrekking, enige iets. Dit hoef nie seker groot goed eers te wees in jou lewe nie. As jy net op 'n plek is wat jy regtig net voel jy wil groei in jou geloof en jy wil jou verdiep in jou verhouding met die Here, is hierdie regtig 'n goeie ding om by te woon.
Ons het die advertensies uitgestuur, ons sal dit weer uitstuur. Die inskrywings daarvoor sluit hierdie Woensdag. So asseblief, as jy gewonder het of jy as jy die inskrywings gesien het of jy advertensie gesien het en jy daar gewonder, kom praat met my na die tyd as jy meer inligting wil hê. Dis regtig 'n goeie ervaring. Hierdie ene Journey 101 is nie so intens en so in diepte soos wat die vol program is nie. So dis regtig vir enige iemand, enige gelowige wat net wil hulle self verdiep in hulle geloof. So ek wil julle aanmoedig, almal wat groeigroep leiers is, veral doen dit, enige een van julle asseblief, skryf in voor Woensdag. As die finansiese probleem is, moenie dat dit wees nie, ons maak 'n plan. So ons sal daai goed weer uitstuur binnekort. Ek dink nog in Mootkamp, maar dit weet julle van 10 tot 7 Julie. Later in Julie, hoeveel is ons nog? Ek dink ons kan so nog iets. En geluk Madri, Madri vir jaar vandag wat vir ons die skyfies aanskyf. Right, dis dan al die afkondiging, so ek hoop nie, ek neem aan daar's nog na die tyd, ek weet nie. Alright, kom ons begin, ek wil as ons openlike verklaring Psalm 121 vers 1 en vers 2 lees. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Die genade, die liefde en die gemeenskap van ons drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees is hier by ons. Amen. Dankie Philip en die span.
Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie aand wat ons so bymekaar mag wees. Dankie dat ons saam U naam kan loof en prys. En dankie dat ons U mag ken. Dankie dat ons U mag ken as ons Vader, as ons koning wat op die troon sit en regeer, maar ook in die persoon en die werk van Jesus Christus. Dat ons weet deur U Seun openbaar U Uself. En Here, ons dankie dat ons Hom mag ken, dat ons Hom mag volg, dat ons vir Hom mag lief wees, en dat ons kan weet deur Hom is ons dienaars in U Koninkryk. Dat Hy ons weer deelgemaak het van iets groteres as onsself. En Here, ons bid dat U vir elkeen van ons, ons roeping in U diens al hoe meer en meer sal bevestig, al hoe duideliker en duideliker sal maak, en dan ook vir ons die volharding sal gee en die, en net die lus en die ywer om dit te doen. Here, ons bid dat wanneer ons ook nou saam na U woord gaan kyk, dat U ons daarin sal seën. Here, waar ons moeilike vraag wil aanspreek vanaand, dat U ons sal seën met onderskeidingsvermoë, dat U ons sal seën met 'n helder verstand, maar Here ook 'n oop hart. Ons bid vir ons land. Ja, Here, ons bid vir die regerders van hierdie land. Wil U met hulle wees, wil U hulle seën en al hulle take wat hulle moet doen. Ons bid vir ons as burgers hier in Suid-Afrika, gee vir ons ook 'n besef van die verantwoordelikheid wat ons het, dat wanneer ons hier bly, is ons U dienaars. Wanneer ons hier bly, weet ons, het ons roeping. En ons bid dat U dit by elkeen van ons sal inskerp. En ons hou nog steeds aan om te bid vir die situasie in Oekraïne. Ja, Here, seën asseblief die mense wat swaar kry as gevolg van die konflik. En ons bid dat U ook daarso sal ingryp op 'n manier wat net U kan. Vader, ons bid al hierdie dinge in die naam van ons koning en ons verlosser, Jesus Christus. Amen. Ons gaan nou saam sing lied 168. Ja, lied 168 en ons sing daarvan vers 1 tot 3. Psalm 116. So ons sing saam Psalm 116 vers 1, 2, 3 en vers 10. Ek het dit opgegee, so dit moet seker wees. Thank you.
So ons sing nou weer lied 168 vers 1 tot 3. Ekskuus oor die misverstand daar. Ons gaan nou 'n paar gedeeltes saam lees vanaand. En die rede hoekom ons so heelwat paar gedeeltes gaan begin stil staan is omdat ek dink dit is uiteindelik soos 'n stukkies van 'n legkaart wat ons gaan help om die volle prentjie van die vraag wat ons wil antwoord raak te sien. So ek gaan begin met Psalm 19 of van ons die eerste 5 verse lees. Vir die koorleier, 'n psalm van Dawid, die hemel getuig van die mag van God, die uitspan sal maak die werk van sy hande bekend. Die een dag gee die brug deur aan die ander, en die een nag deel die kennis aan die volgende mee, sonder spraak en sonder woorde, onhoorbaar is hulle stem. Toch gaan daar vandaan 'n boodskap uit oor die hele wêreld, en hulle taal bereik die uithoeke van die aarde. Dan lees ons ook Romeine 1 vers 18 tot 21. God openbaar vanuit die hemel sy toorn oor die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense, wat die waarheid deur hulle ongeregtigheid probeer onderdruk. Wat 'n mens van God kan weet, was immers binne hulle bereik, want God het dit binne hulle bereik gebring. Van die skepping van die wêreld af kan 'n mens uit die werke van God duidelik aflei, dat sy krag ewigdurend is en dat hy waarlik God is, hoewel dit dinge is wat 'n mens nie met die oog kan sien nie. Vir hierdie mense is daar dus geen verontskuldiging nie. En dan ook Romeine 2 vers 12 tot 16. Almal wat sonder die wet van Moses gesondig het, sal ook sonder die wet verlore gaan. En almal wat onder die wet gesondig het, oor hulle sal volgens die wet geoordeel word. Nie die wat die wet hoor, word deur God vrygespreek nie, maar die wat die doen wat die wet sê, sal vrygespreek word. Wanneer heidene, wat nie die wet het nie, toch van self dinge doen, wat die wet vereis, is hulle vir hulle self 'n wet, al het hulle nie die wet nie. Die optrede van sulke mense bewys, dat die eise van die wet in hulle harte geskrywe staan, ook hulle gewetens getuig daarvan, wanneer hulle in 'n innerlike tweestryd deur hulle gedagtes aangekla of vrygespreek word. Dit sal aan die lig kom,
die dag wanneer God deur Christus Jesus oor die oor die verborgde dinge van die mens sal oordeel ooreenkomstig die evangelie wat ek verkondig. Dan Handelinge 14 vers 12 tot 17. Hulle het Barnabas Zeus genoem en vir Paulus Hermes, omdat hy die woordvoerder was. Die priester van die Zeus-tempel, net buitekant die stad, het hulle en het bulle en blomkranse van die stadspoort toegevat en hy wou saam met die mense offers aan die apostels gaan bring. Toe die apostels Barnabas en Paulus daarvan hoor, het hulle hulle klere geskeer en tussen die mense ingespring en geskreeu, Mense, wat vang julle nou aan? Ons is maar net sulke mense soos julle. Ons bring vir julle die goeie boodskap wat julle hierdie sinlose gode moet laat staan en julle tot die lewende God bekeer. Dit is hy wat die hemel en die aarde en die see en alles daar is gemaak het. Hy het in die verlede alle nasies toegelaat om hulle eie koers te gaan, maar toch bekend gemaak dat dit hy is wat die goeie dinge gee. Hy het vir julle reën van die hemel af gegee en gereelde oeste. Hy het julle volop kos gegee en julle gelukkig gemaak. Dan Handelinge 17 vers 24 tot 28. God, wat die wereld met alles wat daarin is gemaak het, hy is die een, hy is die Here van hemel en aarde en hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens het hy al die nasies gemaak, hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon, hy het bepaal hoe lang hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enige een van ons af nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. En dan Handelinge 13 vers 46 tot 52, Paulus en Barnabas het reguit vir hulle gesê, die woord van God moes eerst aan julle verkondig word, maar omdat julle dit verwerp en daarmee beslis dat julle die ewige lewe nie werd is nie, gaan ons nou na die mense toe wat nie Jode is nie. Want so lei die Here se opdrag aan ons. Ek het u gegee as 'n lig vir die nasies, sodat u verlossing kan bring tot in die uithoeke van die aarde. Toe die heidene dit hoor, was hulle baie bly oor die woord van die Here en het hulle dit toegejuig. Almal wat vir die ewige lewe bestem was, het gelowig geword. En aan die laaste deel is Matteus 28, die groot sendingopdrag. Van vers 16 af, die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, maar die berg waarin Jesus hulle toe beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien het, hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het en onthou, ek is by julle al die dae tot die volending van die wêreld. Wat gebeur met hulle wat nog nooit die evangelie gehoor het nie? Dit lyk vir my dat hierdie een van daardie vrae is wat nooit gaan verdwyn nie. Dit is 'n vraag wat ons die laaste ruk in verskeie kringe nogal baie aandag aan gegee het, en baie tyd aan spandeer het, en daarom het ek dit ook goed gedink dat ons vanaand bietjie stilstaan by hierdie vraag. Nou ek weet ons het nou redelik rondgespring tussen 'n klomp Bybelgedeeltes, ons het 'n klomp tekste gelees, maar ek wil hulle gebruik so een vir een om ietsie by te dra tot die antwoord, of wat ek dink die antwoord op hierdie moeilike vraag is. So wat doen ons met hierdie vraag? Wat van hulle wat nog nooit die evangelie gehoor het nie? Wat van hulle wat deur die eeue heen op geïsoleerde plekke gebly het, wat nooit die naam Jesus gehoor het in hulle lewens nie en miskien doodgaan, sonder om dit ooit te hoor? Miskien kan mens die vraag ook so stel, wat is die uiteindelike eindbestemming van hulle wat nie geëvangeliseer is nie?
Nou, ek dink, meeste van ons hier, as het nie miskien allemaal is nie, het al op een of ander punt met hierdie vraag geworstel, of miskien ten minste, een of ander weergawe van hierdie vraag. En ek dink die eerste ding wat ek wil sê oor, is dat dit word meeste van die tyd geopper as 'n morele vraag. Met ander woorde, dit word as 'n morele vraag gestel wat ondersoek instel in die morele karakter van God. So die vraag is, kan miskien iets soos volg ook lei, hoe kan 'n liefdevolle God mense hel toe stuur? Dis miskien 'n weergawe van die vraag, of iets soos, is dit ooit regverdig van God om mense wat nooit van Jesus gehoor het nie, te verdoem? Verstaan, sulke tipe vraag, en die maniere hoe dit baie keer gestel word, het word gestel om God se morele karakter nie noodwendig uit te daag nie, dit kan regtig 'n eerlike ondersoek wees, wat gebeur met hierdie mense? Maar ek dink, meeste van die tyd geskied het so om ondersoek in te stel in die morele karakter van God. Nou, ek wil eers begin deur te kyk na wat ek dink nie die antwoord is nie. Met ander woorde, wat ek dink, sienings wat al op die tafel gesit is, as moontlike antwoorde vir die vraag, wat ek dink nie heeltemal konsekwent is met wat ons in die Bybel lees nie. So ek wil eers 3 van daardie sienings na kyk. En ons gaan dit redelik vinnig doen, want dit is nie waarby ek wil stilstaan nie. Nou die eerste een, en dit is nou ismus en so, maar ek gaan mooi probeer verduidelik. So die eerste een is universalisme. Nou, hierdie beskouing sê die volgende. Almal word uiteindelik gered, afgesien van wat hulle glo. Alle mense, oral deur die eeue, word gered. Maak nie saak wat hulle glo nie. En natuurlik, iemand wat hierdie beskouing aanhang, gaan iets soos die hel of 'n ewige verdoemenis verwerp, want dit bestaan nie, want almal word gered. So daar is nie 'n hel soos wat ons byvoorbeeld daaraan dink nie. Die tweede een, wat is baie oorvleeling tussen hierdie 3 sienings, maar daar is ook genoeg nuance verskille. Die tweede een is inklusivisme, so inklusief. Is inklusief, en dit sê dat Jesus red nie net hulle wat bewustelik glo in die evangelie nie, maar ook hulle wat nog nooit die evangelie gehoor het nie, en miskien in hulle lewe een of ander verwagting nagekom het, soos hulle was nog steeds godsdienstig, op een of ander manier of so iets. So dit is inklusivisme, Jesus se verlossingswerk sluit almal in, ook maak amper nie saak wat hulle glo nie, so die verskil tussen iemand wat hierdie siening aanhang en 'n universalist sal wees, die universalist sal sê, Jesus is nie die begronding van die verlossingswerk nie, so of hy gesterf het aan die kruis of nie, maak nie saak nie, almal eindig in die hemel op, wat ook al dit sou beteken. Waar die inklusivis sal nog steeds sê, nee, maar Jesus se verlossingswerk is nog steeds die grond, maar dit is vir almal. Almal kry dit. En aan die derde ene staan bekend as godsdienstige pluralisme, wat sê dat alle godsdienste lei na God toe. So, 'n manier hoe ons hier kan dink is om te sê dat alle godsdienste is maar net verskillende paaie teen dieselfde berg op. Okay, almal kom by dieselfde piek uit, naamlik God. So dit is godsdienstige pluralisme. Nou, soos ek sê, baie dieselfde, maar tog hier en daar nuance verskille. Maar ek dink hierdie sienings het die laaste paar dekades baie populêr geword in Christelike kringe. Moenie die fout maak nie, dis nie asof dit nuwe sienings is nie. Dis redelik oud al, maar hulle word nogal meer en meer populêr, en ek dink een van die redes is, want ons lewe in 'n tyd waar ons bang is om te verskil, en ons is bang om aanstoot te gee. Ons is bang om te sê, maar ek verskil met jou, want hier is die redes hoekom ek verskil. En die rede kom ek dit sê is, want wat hierdie sienings doen is, dit maak die evangelie minder aanstootlik. Dit maak die, inteendeel, dit neem enige aanstoot wat die evangelie nog het, heeltemal weg, dat dit geen meer aanstoot uiteindelik het nie. Dit maak dat ons net bloot kan sê, maak nie saak wat jy glo nie, dit maak nie eintlik veel saak nie. Ja, ek is 'n Christen, maar jy weet wat ook al jy, wat vir jou werk, dit is goed so. So, dit is ek dink hoekom dit ook nogal populêr geraak het.
Maar ek dink in die wese van elkeen is dit nie konsekwent met wat Jesus leer nie, dink ek. Dit is nie konsekwent met wat die apostels geleer het nie. En ek dink nie ons moet dus net ter wille van 'n vrees vir aanstoot dinge wat Jesus baie eksplisiet leer probeer verander of afwater of wat ook al die saak mag wees nie. In 2 Korintiërs 2 vers 15 tot 16 skryf Paulus die volgende: Ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word, waarvan die geer die bereik wat gered word, sowel as die wat verlore gaan. Vir die wat verlore gaan is dit 'n doodsreuk wat dood bring, vir die wat gered word is dit 'n lewensgeer wat lewe wek en wees tot sulke dinge in staat. Die punt hier is, Paulus het byvoorbeeld besef dat die evangelie gaan aanstootlik wees. Let wel wat doen hy. Hy skep twee kategorieë, hulle wat lewe en hulle wat besig is om dood te gaan, geestelik nou. En hy sê basies, hy gebruik hierdie twee kategorieë om te sê die evangelie is 'n geer vir elkeen van hierdie twee kategorieë. Vir hulle wat dood gaan, is dit sleg, want dit is 'n doodsreuk. En dis aanstootlik, kan ons seker sê, ek bedoel, dit is nie lekker om iets te hoor wat vir jou 'n doodsreuk is nie. En vir die wat tot lewe is, is dit 'n lewe, is dit 'n geer wat lewens wek. Ons lees in 1 Petrus 2, daarom staan daar in die skrif, kyk ek lê in Sion 'n hoekklip, dit is 'n verwysing na Jesus Christus, uitverkies vir die ereplek, wie in hom glo word nooit teleurgestel nie. Julle wat glo deel in hierdie eer, maar vir die wat nie glo nie geld die woorde, die klip wat deur die bouers afgekeer is, juis hy het die belangrikste klip in die gebou geword en 'n klip waaroor 'n mens struikel en 'n rots waarteen jy jou toon stamp. Letterlik, Jesus is 'n rots wat aanstootlik is. In die Engelse Bybelvertaling sê hy is 'n rock of offense. Want mense stamp hulle toon teen hom, hulle val oor hom, hy gaan aanstoot gee. Weereens die apostel Petrus, wat ook natuurlik die hele idee dat die evangelie aanstootlik gaan wees, omhels en dit nie sien as 'n struikelblok vir die evangelie nie. Verstaan, hy het dit omhels en Paulus ook, soos ons gesien het. So die persoon, die werk, die aansprake van Jesus Christus was nog altyd aanstootlik. En daarom moet dit ons nie verbaas dat dit aanstootlik is nie, en dit moet ons nie dat voel ons moet iets verander nie. Omdat dit aanstootlik is, moet ons nou die evangelie gaan herdefinieer of verander op een of ander manier nie. So hier is die punt, teenoor daardie drie sienings moet ons 'n ander siening handhaaf soos wat ons hierdie vraag probeer antwoord. En dit is meer 'n eksklusiewe benadering waar ons sê Johannes 14 vers 6 waar Jesus sê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Hierdie is waarskynlik een van die mees eksplisiete plekke in die Nuwe Testament waar ons sien die evangelie maak 'n aanspraak tot eksklusiwiteit. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur die persoon van Jesus Christus nie. Sy persoon en sy werk nie. Dis eksklusief. Die weg na die Vader toe is deur Jesus Christus en niemand anders nie. En ons sien Petrus het dieselfde gehandhaaf in Johannes 14 lees ons, nee, dit is Petrus, in Handelinge 4 vers 12 lees ons waar Petrus sê, hy bring die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mens gegee waardeur God wil dat ons verlos moet word nie. En natuurlik verwys hy na die naam van Jesus Christus. So ons moet, soos wat ons hierdie vraag antwoord, moet ons ten minste daardie posisie handhaaf. Die evangelie is eksklusief. Nou, dink jouself vir een oomblik in dat 'n posisie soos universalisme waar was. Almal word gered, maak nie saak wat hulle glo nie. Gaan ons die groot sendingopdrag in Matteus 28 wat ons gelees het ernstig opneem? Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, doop hulle. Ek gaan dit nie ernstig opneem nie, ek weet nie van julle nie. Wat maak dit saak of ek gaan evangelisasiewerk doen of nie? Hulle is in elk geval gered. Hoekom het Paulus deur al daardie deur die sendingsreise gegaan? Hoekom dit was moeilik, was uitdagend. Hy was vervolg, hy was op een plek gestenig en hy het dit oorleef. As universalisme waar is, hoekom? Nee, ek dink hy het besef
dat daar is iets eksklusief van die persoon en die werk van Jesus. En hy het dit ernstig opgeneem. Ok, so ons het daai onbybelse sienings, denk ek, kan ons as afgehandel beskou, tenminste vir nou, ek gaan nie weer daarover praat nie. Maar nou wil ek praat oor 'n aanname agter hierdie vraag. Wanneer ons die vraag vra, wat gebeur met hulle wat nog nooit die evangelie gehoor het nie? Wat is die aanname of 'n voorveronderstelling wat ons het? Wat neem ons aan? Nou ek dink, een van die aannames wat ek dink ons hier baie keer het, is dat mense word verdoem op grond van iets wat hulle nie weet nie. Hulle word op 'n onregverdige manier veroordeel deur God, omdat hulle nie weet nie. Okay, dis een van die aannames, en ek dink saam met dit gaan ons natuurlik sê, dat dis onregverdig van God om hierdie mense te verdoem. Hy het nie die reg om mense wat nie die evangelie, nog nooit die evangelie gehoor het nie, te verdoem nie. Okay, ek dink dit is 'n aanname wat ons het, en ek dink dit is 'n verkeerde aanname, maar kom ons vra in elk geval die vraag, sal God mense straf op grond van iets wat hulle nie weet nie? Ek dink die antwoord is heel voor die hand liggend, hy gaan nie. God gaan nie iemand straf op grond van iets wat hulle nie weet nie en wat hulle nog nooit in hulle lewe die geleentheid gehad het om te weet nie of te hoor nie. En daarom praat Jesus van sekere stede in die Nuwe Testament wat al reeds die evangelie gehoor het en het dan verwerp het, as die straf gaan vir hulle swaarder wees as vir Sodom en Gomorra. So mense wat reeds die evangelie hoor en het dan verwerp, vir hulle is die straf swaarder, maar ek dink nie vir mense wat nog nooit het gehoor het of ooit die geleentheid gehad het om dit te hoor, God gaan hulle op grond van dit straf nie. So ek dink nie die vraag lê noodwendig daar nie, die vraag lê eerder, as God daardie mense straf, waarvoor word hulle gestraf? En hier moet ons onthou, God se toren, God se straf, God se ewige straf rus op elke liewe een van ons. Elke liewe mens verdien God se straf. Soos Paulus sê, en as gevolg van ons verbondenheid met Adam sterf ons. En ek dink dit is die aanname wat hierdie vraag heeltemal probeer, ek wil sê sidestep, is van dit spreek dit nie aan nie, dit gebruik net hierdie vraag as 'n vertrekpunt, terwyl almal reeds eintlik verdoem is. In ons verbondenheid met Adam sterf ons. God se toren rus op elke liewe een van ons. Ek dink Paulus is reg in Romeine 3, as hy sê, almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. So ek dink ons moet daarin net, ek dink alreeds van die begin af sê, die rede hoekom ons verdoem word in die eerste plek, is nie omdat ons nie gehoor het nie, van Jesus nie, maar as gevolg van ons eie sonde. Dit is hoekom God straf. Maar nou moet ons natuurlik sê, iets soos ongeloof is 'n sonde. Dit is nie asof dit nie 'n sonde is nie, want ongeloof is in een of ander sin 'n opstandigheid teen God en 'n om te weier om jouself aan God se wil te onderwerp. So ja, ongeloof is 'n sonde. Maar ongeloof is nie die eerste ding wat ons verdoem nie, wat ons strafwaardig laat nie. Dis ons eie sonde. Wat ons wel onder die straf van God hou is ongeloof. So tel die onderskeid mooi op. Ons sondige natuur wat ons laat sondig en val in sonde, maak ons verdoemingswaardig vir God, maar ongeloof hou ons daar. Hou ons verdoemingswaardig vir God. So wat maak dat ons die straf van God vryspring, soos Paulus dit sê, hy sê ons spring die straf van God vry, in Romeine 5, dit is natuurlik die persoon en die werk van Jesus Christus. In en deur hom spring ons die straf van God vry. Ons kan byvoorbeeld so aan dit dink. As ek sou doodgaan aan 'n siekte, gaan ek dood aan 'n siekte omdat ek nie die geneesmiddel vir die siekte kry nie, of omdat ek die siekte het? Ek gaan dood omdat ek die siekte het, nie omdat ek nie die oplossing vir die siekte het nie. Dis die siekte wat my doodmaak. Net so, om die beeld nou meer relevant te maak,
ons gaan dood, ons word verdoem, omdat ons sondig is. Nie omdat ons nie 'n oplossing vir die sonde het nie. Okay, dit, en die oplossing natuurlijk in hierdie context is, Jesus Christus. So daai onderskeid, denk ek, is belangrik, en dit moet ons natuurlijk dan dadelijk laat herdink oor hoe ons hier dink. Wat is die antwoord op die vraag dan as ons sou sê, wat sou God doen as hy net regverdig was? Dan sou nie een van ons gereds gewees het nie. Dan sou almal van ons direk, ons is almal verdoemingswaardig en ons sou dit nie gemaak het nie. So ek dink dit is hoe ons dan net moet dink oor daai aanname agter die vraag is nie reg nie. Ok, wat is die antwoord op hierdie vraag? Hoe moet ons hieroor dink? Om hierdie vraag te antwoord, dink ek, moet ons eerst stilstaan by die hele konsep van openbaring. Wat is openbaring? En wanneer ons praat in 'n teologiese konsep van openbaring, dan dink ons baie keer daaroor, dit is God wat homself bekend maak. Dit is hy wat het voor iets voorheen donker was, die lig laat skyn, dat mens het kan sien. Dit is hy wat 'n kombers oor iets wat weggesteek word onder die kombers oplig. Dit is hy wat die gordyne lig, sodat ons 'n kykie in kan kry agter die gordyne. Dit is wat ons bedoel met openbaring, God wat homself aan ons bekend maak. En ons sien hierdie type taalgebruik reg deur die Ou en die Nuwe Testament. As ons byvoorbeeld Psalm 98 vers 2 lees, dan lees ons, die Here het sy oorwinning bekend gemaak, aan die nasies het hy sy reddingsdade geopenbaar. Ons lees in Deuteronomium 29 vers 29, wat nie geopenbaar is nie, is bekend aan die Here ons God, maar wat geopenbaar is, is vir altyd bekend aan ons en ons nageslag. Ons moet lewe volgens al die woorde van hierdie gebod. Hierdie vers maak het heel duidelik, dat daar is dinge wat ons nie gaan weet nie. Daar is dinge wat God nie openbaar nie, en dan is daar dinge wat hy wel openbaar. En dan gebruik die Ou Testament nog vele woorde soos verskyn, opdrag gee, ons sien hy leer sy volk, hy lei sy volk, hy tree as 'n gids op vir sy volk. Dis alles, ek wil sê, openbaringstaal. En dan in die Nuwe Testament, Hebreërs 1 vers 1 tot 2, skryf die skrywer, in die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete, maar nou, in die laaste dae, het hy met ons gepraat deur die Seun. God het hom, deur wie hy die wêreld geskep het, ook erfgenaam van alles gemaak. Hierso kry ons dadelik die idee dat Jesus Christus is die volkomenheid van God se openbaring. Sy openbaring van homself vind sy hoogtepunt, sy klimaks in die persoon en die werk van Jesus. En dan sien ons ook in Johannes 17 dat Jesus sê, ek het u naam bekend gemaak aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Jesus Christus identifiseer homself as 'n agent van openbaring. Hy openbaar God die Vader aan die wêreld. En weer in sy Nuwe Testament gebruik woorde soos openbaar, verskyn, manifesteer, om lig op iets te skyn. En die hele idee van die Christelike godsdienst is dat ons nog altyd sê, ons beroep onsself op openbaring. Dit is waarop ons onsself beroep. Want God het homself geopenbaar en daarom bestaan die Christelike godsdienst. Daarom die oorsprong van ons godsdienst is bonatuurlik. Dit is in God self. Verder het ons 'n onderskeid, moet ons 'n onderskeid maak, en hierdie is, denk ek, waar die vraag vir ons begin meer duidelik gaan word. Die antwoord op die vraag vir ons meer duidelik gaan begin word. Ons, op grond van die Bybel, maak ons 'n onderskeid tussen algemene en besondere openbaring. Algemene openbaring is God se openbaring van homself in sy skepping, in die manier hoe hy vir sy skepping voorsien, maar ook in ons elkeen se gewete, die morele begronding van ons gewete is God se openbaring van homself, wat reg en verkeerd is ensovoorts. Dit is sy algemene openbaring, en die rede hoekom ons dit sy algemene openbaring noem, is want dit is algemeen bekend vir alle mense. Alle mense het God se algemene openbaring, en ek wil dit miskien verder kwalifiseer, alle normaal funksionerende mense, mense wie se fakulteite reg werk, mense wat die intellektuele kapasiteit het om sy openbaring te kan verstaan. Ek dink, wanneer het kom by mense wat op een of ander manier 'n tekort het, miskien werk hulle fakulteite nie soos wat het moet nie, God in sy almag
en in sy soewereiniteit dink ek werk met daai mense op sy manier. So ek dink nie wat ek hiervan praat is alle normaal funksionerende mense het God se algemene openbaring. En ek dink dis 'n belangrike onderskeid om ook in gedagte te hou. OK. So dit is die wêreld rondom ons, realiteit, moraliteit, God se voorsienigheid van die wêreld. En ons het hierdie tekste grotendeels saam gelees, Psalm 19 vers 1 tot 5, vers 1 tot 5 wat praat van die uitspansel wat wat God se hande werk, wat sy glorie bekend maak. En dan gebruik hy kommunikasietaal, dit dit deel kennis mee. Daar spraak sê die sê Dawid. So dit is hierdie dit is iets van sy algemene openbaring. In Romeine 1 vers 18 tot 21 wat ons gelees het, dan sê Paulus die goddelikheid van God, sy onsigbare eienskappe word geopenbaar in die dinge wat hy gemaak het en dan sê hy dit los almal sonder verskoning. So dat niemand het 'n verskoning nie. Romeine 2 waar Paulus praat oor die wet wat op ons harte geskrywe staan. Dit is ons gewete. En so openbaar God homself. En dan natuurlik Handelinge 14 wat ons ook saam gelees het, die reën, die seisoene wat verander. Dit wys vir ons iets van God se voorsienigheid van sy skepping. Dit is alles algemene openbaring en let wel, hierdie openbaring nooi ons nie uit om verder na die Bybel te bestudeer nie. Wat nooi dit ons uit om te doen? Lig jou oë oop na God se wêreld toe. Bestudeer dit ook. Kyk na dit. Kyk, druk jou hand in eie boesem. Bestudeer jou eie gewete. Dit is waar God homself ook op bekend maak. En dit is wat ek dink hierdie vers ons uitnooi om te doen. En niemand ontsnap dit nie. Alle normaal funksionerende mense het toegang tot God se openbaring en dit los hulle sonder verskoning. Niemand het 'n verskoning nie, sê Paulus. Inteendeel, die frase wat hy gebruik is om te sê almal is sonder verdediging voor God as gevolg van sy algemene openbaring. Maar ons moet iets belangriks verstaan van God se algemene openbaring. Dit is beperk. Dit is beperk in die sin dat dit nie 'n openbaring van Jesus Christus insluit nie. Dit is beperk in die sin dat dit ons net genoeg gee, dit gee ons genoeg lig, genoeg inligting om te weet God is daar, te weet ons moet hom eintlik aanbid, te weet ons is moreel verantwoordelik teenoor hom, maar dit gee ons nie genoeg inligting om bekendgestel te word aan die persoon en die werk van Jesus Christus nie. En daarom is algemene openbaring altyd beperk. En dit kan ons dus nie red nie. Let wel, algemene openbaring verdoem ons nie, ons is reeds verdoem op grond van ons eie sondige natuur, maar dit red ons ook nie. Dit gee nie vir ons die inligting wat ons nodig het om ons te red nie. So dan is die vraag, wat het ons nodig? En dit is natuurlik besondere openbaring. En besondere openbaring is die openbaring van Jesus Christus. Nou, dit kan baie tegnies raak, baie vinnig, en ek wil nie dit doen nie, maar vir 21ste eeuwse Christen kan ons sê, is besondere openbaring die persoon en die werk van Jesus Christus, soos wat dit oor hom getuig word in die Bybel, soos wat ons oor hom lees in die Bybel. En natuurlik is dit nie beperk tot net die Bybel nie, want ons lees, ons hoor byvoorbeeld van moslems wat drome van Jesus het vandag en tot bekering kom. Daardie gevalle is baie goed gedokumenteer en mens kan dit gaan oplees, maar lande waar mense nie toegang het tot die besondere openbaring nie, is dit amper soos 'n Damascus ervaring wat God vir hulle gee, waar hulle op daai manier besondere openbaring kry. En so besondere openbaring sal altyd 'n konfrontasie met Jesus Christus wees. So hoe het dit impak op die vraag? Ek wil weer vir ons Handelinge 4 vers 12 lees. Hy bring die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam onder die aarde aan die mense gegee waardeur God wil dat ons verlos moet word nie. En dan ook Johannes 3 vers 36, wie in die Seun glo het die ewige lewe, wie egter aan die Seun gehoorsaam is sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Let wel wat sê, wat lees ons hier. Ons lees dat geloof is 'n vereiste vir verlossing. Nie iets wat mens nie weet nie. Iets wat mens nie weet nie is nie 'n vereiste vir verlossing nie. Geloof is 'n vereiste
vir verlossing. Hoe kom ons tot geloof? In Romeine 10 praat Paulus redelijk duidelijk oor al hierdie dinge en dan sê hy, dan praat hy oor die rol van sendelinge of evangelist in mense wat tot geloof kom. Hoe gaan hulle glo as hulle nie hoor nie? En hoe gaan hulle hoor as niemand gestuur word nie? En dan kom die hele verantwoordelikheid van sending daarop uit, dat God stuur mense om mense bloot te stel aan besondere openbaring, aan die evangelie van Jesus Christus. Maar wat sê hy dan verder? Is amper asof hy die vraag hier antwoord, want hy sê, die geloof kom dus deur die prediking wat 'n mens moet hoor, en die prediking wat ons hoor is die verkondiging van Christus, maar 'n mens sou kon vra, het hulle dan nie die prediking gehoor nie? En dan sê Paulus, al te seker het hulle gehoor, die skrif sê, hulle prediking het oor die hele wêreld weer klink, hulle woorde tot by die uithoeke van die aarde. En hierdie, denk ek, is een verskriklike interessante vers, of 'n gedeelte wat ons kry, want Paulus bring besondere en algemene openbaring hier by mekaar uit. Hoekom? Hy praat oor prediking van die evangelie, Jesus Christus, besondere openbaring, maar dan praat hy ook van, as hy sodra die vraag antwoord, het hulle dan nie gehoor nie, dan sê hy inderdaad, hulle het gehoor, en dan haal hy die skrif aan, en die skrif wat hy aanhaal, is Psalm 19 vers 5, wat gaan oor algemene openbaring. Deur algemene openbaring hoor almal, maar hulle hoor nie besondere openbaring nie. En ons moet dus hierdie by mekaar uitbring. En dit is hoe ons dit moet doen. Algemene openbaring is gegee aan alle mense, alle tye, alle plekke. En het los almal sonder verskoning. Dit verdoem niemand nie, maar het red ook niemand nie. En daarom is besondere openbaring nodig. Besondere openbaring is gegee vir alle mense, maar nie aan alle mense nie. Dit is net vir besondere mense gegee in 'n sekere konteks, maar ons altyd 'n taak wat saam met dit kom, 'n verantwoordelikheid. Wanneer God besondere openbaring gee, dan gee hy verantwoordelikheid saam met dit. Gaan deel hierdie openbaring met ander mense. Hierso, ek vertrou jou toe met hierdie besondere openbaring, maar vat dit. Vat dit heen na die nasies toe. Gaan deel dit met hulle. En daarom glo ek dat iemand deur die voorbereidende werk van die Heilige Gees in hulle harte alreeds deur algemene openbaring kan reageer. Positief kan reageer. En wanneer dit gebeur, dan gebeur dit ook dat God sorg in sy soewereiniteit dat 'n sendeling daarby uitkom. En ek het 'n dokumentêr onlangs gekyk. Dokumentêr se naam is The Taliabo Story, wat gaan oor 'n afgeleë tribe. En daar so kom te 4 sendelinge by hulle aan, en hulle het vir 10 jaar onder hulle gewerk. Vir hulle die Bybel vertaal in hulle eie taal, die Bybel vir hulle geleer, van Genesis tot Openbaring, en hulle voer 'n onderhoud met een van die tribe members in daardie gemeenskap. En daai persoon het gesê, jy weet, ek het geweet ons mis iets. Ek het die hele tyd geweet, daar's iets wat ek nie tot toegang het nie, en wat ek kort. En toe jylle hier aankom en jylle vertel ons van Jesus Christus, toe weet ek, dit was dit wat ons gemis het. En nie die hele gemeenskap daarin tot bekering gekom nie, maar baie het. Maar die punt is, daai persoon het alreeds deur die Heilige Gees positief gereageer op God se algemene openbaring en God roep dan sy getroue dienaars en stuur hulle. En so kom hulle dan ook in aanraking met besondere openbaring. Want onthou, beide algemene openbaring en besondere openbaring is heenwysers na die persoon in die werk van Jesus Christus toe. En dan wil ek afsluit hiermee. Ons moet besef dat God is soewerein wanneer het by verlossing kom. Ja, hier is 'n belangrike vraag om oor te dink, maar ons lees byvoorbeeld, ons het in Handelinge 13 saam gelees, Paulus en Barnabas wat preek, en dan lees ons toe die heidene dit hoor, was hulle baie bly oor die woord van die Here en hulle het dit toegejuig. Almal wat vir die ewige lewe bestem was, het gelowig geword. In Johannes 6 vers 64 tot 65, Jesus het immers van die begin af geweet wie dit is wat nie glo nie en wie dit is wat hom sou verraai.
Verder het hy gesê, daarom het ek vir julle gesê, niemand kan aan my toe kom, as die Vader dit nie aan hom gegee het nie. God is die een wat bestem tot ewige lewe. En, dis nie 'n antwoord op die vraag nie, dis miskien nie die mees bevredigendste antwoord nie, maar ek dink wat ons dit toelaat om te doen, is om hierdie vraag te gaan liaseer waar ons moet. En dit is ook in die mysterieuse God wat ons aanbid. In sy karakter wat mysterieus is. En wat soewerein is nog steeds. Hy is soewerein in verlossing. In Matteus 28 het ons gelees, die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg waarin Jesus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde, ga na al die nasies toe en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en onthou, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wêreld. Die vraag wat gebeur met hulle wat nooit die evangelie hoor nie, is 'n moeilike vraag om oor na te dink. Maar ek dink die vraag wat ons eerder as kerk van Jesus Christus moet vra is, wat doen ons met die evangelie? Wat doen ons met die besondere openbaring wat aan ons toe vertrou is? Hier in Pretoria, daar waar jy woon en werk, wat doen jy daarmee? Vat jy dit na ander mense toe? Deel jy dit met hulle? En ek dink, as gelowiges, as kerk van Jesus Christus, wat geroep is om dit te doen, Jesus roep ons hier, om sy sendelinge te wees in die wêreld. Maak nie saak waar ons is nie, waar ons geroep word nie, ons is sy sendelinge. En so is die vraag eerder, wat doen ons met sy evangelie? Kom ons bid saam. Here, ons dankie vir hierdie geleentheid. Ons dankie dat ons saam mag dink, saam mag worstel met moeilike vrae. Ons dankie dat ons die vrae mag vra. Die moeilike vrae wat ons pla, die moeilike vrae waar ons wonder, waarmee ons worstel dat ons dit mag vra, Here. En ons dankie ook dat ons kan weet, U gee vir ons ook antwoorde baie keer. En Here, al weet ons nie altyd wat die antwoorde is nie, ken ons U. En ons vertrou U. En daarom moet ons ook hierdie vraag wat ons vanaand probeer aanspreek het, maak nie saak hoe beperk dit miskien was nie, moet ons ook weet, ons kan dit na U toe bring, en ons kan dit by U voete kom neersit met die wete, U weet alles. En ons kan hierdie antwoorde so ver as wat ons kan oor wonder, so ver as wat ons kan moet en kan ons dit oorredeneer en mee worstel. Maar Here, help ons ook om met genoeg nederigheid op 'n punt te kom waar ons kan sê, ons weet nie. Ons weet nie alles nie, maar ons weet wie U is. Vader, ons bid dat U ons die vrymoedigheid sal gee, die moed sal gee, om die besondere openbaring van U Seun met mense te deel. Ons bid dat U dat U ons die wysheid sal gee hoe om dit te doen, waar ons soms nie weet wat om vir mense te sê nie, hoe om te reageer nie, Here, dan bid ons vir U leiding. Vader, maar help ons om te besef hoe groot die verantwoordelikheid is wat U aan ons toe vertrou het, dat ons die evangelie het en dat ons iets daarmee moet doen. Here, ons bid dat U met elke liewe een van ons sal wees deur die res van hierdie week. Seën ons in ons werk, en alles wat ons gaan aanpak. Here, ons bid dat U ook met ons families sal wees, wat ver van ons af is, wie ons soms baie keer mis. Ons bid dat U met sal wees met hulle wat arm is, wat eensaam is. Dat U ook vir hulle op U tyd sal voorsien. Here, ons bid dat ons ook na mekaar toe sal uitreik. Ons bid dat ons mekaar sal help, en watter manier ons ook al kan, dat ons mekaar se laste sal dra. Ook wanneer ons oor hierdie vrae saamdink, dat ons mekaar sal help, mekaar sal lei,
en ook uiteindelik mekaar sal verantwoordelik hou oor wat ons doen met die evangelie. Here, ons loof en prys U naam en ons bid al hierdie dinge saam in die naam van ons koning en ons verlosser, want aan hom oor die lof en die eer en die aanbidding van ons harte. Amen. Daar is dan nou ook 'n geleentheid vir die liefdegawes. Dit sal hier op die skerm ook wees. Julle wag vir my, alright. So die slotsang vanaand is ek weet nie wat die slotsang is. Jesus groot bo almal. Dit is ons slotsang vanaand. Kom ons staan en dan sing ons saam. Sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee.